Die Full Cover Liquid Foundation is 'n voggewende onderlaag wat sonskade verbloem om jou gelaat onmiddellik varser te laat lyk. Vir 'n fokus lipkleur wat sal hou reg deur 'n funksie, kleur jou lippe heeltemal in met die Natural Gel Lip Liner. Met die Deep Brazilian Tan Blusher wat jy liggies aanwend net waar jy wil op jou gesig, kan jy jou eie ontwerp sonbrand voorkoms verkry sonder die skadelike sonstrale. Jy wil beslis jou oë agter jou bril effens versag, so maak seker jy tik die blosser oor jou ooglede aan. Met die Top Gel Wenkbrou Potlood kan jy blitsig jou wenkbroulyn duideliker definieer, want hierdie is nog 'n fokuspunt as jy 'n sterk brilraam het. Omlyn die binnekant van jou onderste ooglid met die swart gel oogpotlood, aangesien jy darm jou oë agter die lense wil raak sien. Daarna kan jy jou oë afrond met die swart superlash mascara wat nie kan smeer of afsweet agter die bril as jy warm kry nie. 'n Droë vel kort altyd gesonde blink glans. So spuit altyd die Moisture Seal grimeerselaar oor jou gesig as laaste stap voor jy begin rondtop.